Here, alles op hierdie aarde, waarop ons so makkelijk ons sekuriteit te bou, waaraan ons onszelf so makkelijk anker, alles is tydelik. Niks daarvan kan regtig hou nie. Maar dankie, dat u vas en seker is. Here, vergewe ons waar ons dit vergeet en waar ons kies om nie te kies vir die vastigheid en sekerheid wat ons by u het nie, maar waar ons kies vir aardse fundamente, waar ons kies om in plaas daarvan om 'n tent op te slaan, fondasies te grawe en in te trek in ons aardse woning, asof dit alles wat ons het, en asof dit vir ewig staande sal bly. Praat met ons deur die woord, Here. Laat ons sien wie U regtig is. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Mense, 1 Konings 18 vanaf vers 21. Ons lees maar net so 'n gedeelte, want dit is eintlik 'n wonderlike verhaal wat 'n mens heeltemal sou kon lees. So 1 Konings 18 vanaf vers 21. Elia het voor die hele volk gaan staan en gesê: "Hoe lank hou julle aan met hink op twee gedagtes? As die Here God is, volg hom. As dit Baal is, volg hom." Die volk het hom nie 'n woord geantwoord nie. Toe sê Elia vir die volk: "Ek alleen het oorgebly as profeet van die Here, maar daar is 450 profete van Baal. Bring nou vir ons twee bulle. Hulle kan vir hulle een bul kies en hom opsny en op die hout uitlê. Maar hulle moet dit nie aan die brand steek nie. Ek sal dieselfde doen met die ander bul. Ek sal hom op die hout uitlê, maar dit ook nie aan die brand steek nie. Dan moet julle tot julle God bid en ek sal tot die Here bid. Hy wat met vuur antwoord is God." Die hele volk het geantwoord: "Dit is goed so." Toe sê Elia vir die profete van Baal: "Kies 'n bul en maak julle om eerste gereed, want julle is die meeste. Bid dan tot julle God, maar julle mag nie die vuur aansteek nie." Hulle neem toe die bul wat hy hulle laat kies het en maak hom gereed. Hulle bid toe tot Baal en roep van die môre af tot die middag toe: "Baal, antwoord ons." Daar was nie 'n geluid van hom af nie. Niemand het geantwoord nie. Hoe hulle ook al vir Baal gedans het en by die altaar, hoe hulle ook al vir Baal gedans het by die altaar wat hulle gebou het. Teen die middag het Elia hulle begin spot: "Roep harder, hy is mos 'n god. Miskien is hy diep in gedagte of gou 'n bietjie uit of op reis. Of dalk slaap hy. Hy moet eers wakker gemaak word." Toe roep hulle nog harder. En soos altyd kerf hulle stikkend met swaarde en spiese dat die bloed oor hulle loop. Tot die namiddag het hulle aangehou te kere gaan. En teen laatmiddag, die tyd van die aandoffer, was daar geen geluid nie. Niemand het geantwoord nie. Daar was geen reaksie nie. Toe sê Elia vir die hele volk: "Kom staan nie by my." En hulle het almal by hom gaan staan. Toe het hy die stikkende altaar van die Here weer reggemaak. Hy het 12 klippe gevat, net soveel as die stamme van die nageslag van Jakob, vir die Here vir wie hy gesê het: "Jou naam sal Israel wees." Met die klippe het hy die altaar van die Here reggemaak en 'n behoorlike sloot daar rondom gegrawe. Toe sit hy die hout reg, sny die bul stikkend en lê dit uit op die hout. Toe beveel hy: "Maak 4 kruike vol water en gooi dit uit op die brandoffer en op die hout." En daarna sê hy: "Doen dit weer," en hulle het dit nog 'n keer gedoen. Toe sê hy: "Doen dit 'n derde keer," en hulle het weer so gemaak. Toe stroom die water oor die hele altaar
en zelfs die sloot rondom het vol geword. In die tijd van die aandoffer het die profeet Elia voor en toe gekom en gebid, Heere, God van Abraham, Isaac en Israël, laat het toch vandaag bekend worden dat u God is in Israël, en dat u en dat ek u dienaar is, wat op u bevel al hierdie dinge doen. Antwoord mij, Heere, antwoord mij toch dat hierdie volk kan beseffen dat u, Heere God, is, en dat het u is, wat hulle harte weer tot u bekeer. Toen kom daar vier die Heer van die Heere af, en het verbrand die offer, die hout, die klippe en die grond. Dit het selfs die water in die sloot opgelek. Toen die hele volk dit sien, het hulle op hulle knieën geval en uitgeroep, die Heere is God, die Heere is God. Tot zover lees ons dan nou hierdie verhaal, saam. Mense, die Heere is die centrum, die absolute middelpunt van ons leven, of hy is het niet. Dit is eindelijk so eenvoudig soos dit. En om ons te helpen om dit te beseffen, om dit te klik, stuur die Heere dwars deur die geschiedenis profete na sy mense toe. Profete wat vir die mense kom leer, daar is rarig, niks tussen in nie. Jy dien of vir God, of jy dien vir Baal. Niks anders nie, niemand anders nie. Jy moet kies. Dis of die een, of die ander. Een lewe, een elke dag sy lewe, achter die Heere aan, is een lewe van elke dag sy keuses. Jy het verbaal aan die een kant, een godsdienst, waar het oor jouself gaan, waar het gaan oor jou eie bevrediging, heel dikwijls onmiddellike bevrediging, een godsdienst waar het gaan oor ons eie behoeftes, waar aardse goed die centrum van ons leven uitmaak, en waar opoffering en daar goed eindelijk nie in tel is nie. Baal is die God van vrugbaarheid, hy is die een wat sorg vir voorspoed, vir sukses, vir vooruitgang, vir geluk. En teenoor Baal staan die God van Israël, die een aan wie die hele leven behoort. Die een oor wie dit eindelijk alles gaan. Die een wat die enigste sê in ons lewe het. Die een wat met alles wat ek is en alles wat ek het gevolg wil word. Israël, kies bietjie. Dis of Baal, of dis die Heere. Dit kan nie albei nie. Julle kan nie langer hink op twee gedagtes nie. In die lewe achter die Heere aan, is daar nie plek vir draadsitters nie. Kies. Hou op om te probeer om al die balle in die lucht te hou. Kies, kies, kies. Kies vandaag nog. Interessant hoe die story verloop. Wanneer Elia die volk nou uitdaag, om vir hulle te sê, kies. Kies vandag wie jullie wil dien. Dan lees ons dat die volk met een bek vol tanden staan. Hulle antwoord nie een woord nie. Hulle het om nie een woord geantwoord in vers 21. Staan en gaap vir Elia aan. Nou wanneer iemand van my vraag om te kies, en ek staan en gaap iemand met een bek vol tanden aan, is het gewoonlik omdat ek nie weet wat om te kies nie. Omdat ek nie seker is wat ek wil kies nie. Daar is te veel opties. En ek wil nie een van hulle laat gaan nie. Ek wil al die balle in die lucht hou. Ek is nie seker wat ek wil kies nie. Want die keuse werk het so, elke ja het ook een nee. Ek wil as ek in die spuur sit en ek eet
En ik bestel een T-bone, dan zeg ik daarmee ja voor die T-bone, maar ik zeg nee voor hoender. En daarom is die volk traag om te kiezen. Want voor die ja voor een, sê hulle dadelijk nee voor een klomp ander goed. Daar is vir hulle een beetje te veel op die spel om te kiezen. Net voor een geval moet de mens toch je opties ophou. Net voor een geval moet de mens zoveel als mogelijk kanten van jou cover. Ons heet nu die God van Israël, natuurlijk, dat is wonderlijk. Maar niet om zeker te maken. Ik bedoel, Israël is immers een baie droe plek. En ons hoor laat baal die ouwe wat erin stuur, hier by die mense. En dit maakt baie sin om so te denken. Maar andere het een slag oor die tekst gepreek en my gehelp met een verschrikkelijke belangrike ding. Daar is ook een andere optie. Daar is ook een ander tree wat een mens kan gee. Die mense kon ook met een berg vol tanden gestaan het, omdat hulle die vraag verstaan het nie. Omdat hulle nie kon klik, waar gaan dit nie? Wat is die issue? Kies. Wie van ons moet kies? Wat bedoel Elia dat die volk moet kies? Hulle het toch klaar gekies. Nie een van hulle sou vir 'n oomblik dink dat hulle nie die Here dien nie. Waar kom iemand soos Elia daaraan? Ons dien hom. So vraag verdien nie antwoord nie. Misschien baie soos ons. As ek nou, weet, vir elkeen van julle sou vra en vir myself, ons kom hier aan vanochtend en sê, luister, julle moet een bykie kies. Ek sou gesê, dit is een baie simpel vraag, want ons het gekies. Maar wat in Israël gebeur het, kan ook in ons tyd en met onszelf gebeur. Dat ons kies vir God, maar ons het naast hom ook ander loyaliteite. Ons dien hom onder andere, en nie net vir hom nie. Ons dien hom as een van een klomp goed, maar nie as die enigste een nie. Niemand kan vir Israël daarvan beskuldig dat hulle nie vir God dien nie. Hulle het nooit teen hom gekies nie. Die probleem is dat hulle nooit net vir hom gekies het nie. Sien, daar is die gevaar dat ons situasie wil beveilig. Dat ons een beetje veilig wil speel. En daarom is ons baie voorzichtig om ja te sê, omdat ons vrees vir die goed wat ons voorneem moet sê. Omdat ons voorzichtig is om end uit te volg, vat nie die reeks. Voorzichtig is om te weet, maar as ek ja sê vir God, dan kies ek nie vir my eie voordeel. Die lewe saam met die Here gaan nie daaroor dat daar klippe en brood verander word, omdat ek honger is nie. Die lewe saam met die Here, sê Abraham vir ons, is een lewe van opoffering. Dis om te laat los. Dis om een toekomst te kies. En dan kan dit gebeur wat met Abraham gebeur. Die Here sê, kom sit die toekomst op die altaar. Want ek sal vir jou sorg, nie jou toekomst nie. Nie Isaac of hy lewe of dood is. Ons, baie keer ons onwilligheid om op te offer ons lewe agter die Here. En ons is om prijs te gee, om achter te laat, is baie keer die directe gevolg of oorzaak daarvan, laat ons dink ons moet nie kies nie. Ons hoef nie, want ons wil nie. Ons voel die mens moet toch een bykie ruimte laat, al is dit een klein bykie vir ander belange, vir persoonlijke voordeel, vir logika, vir gesonde verstand, vir wat ander mense dink, wat ander mense sê, wat die openbare mening is, wat ons in die koerant lees, wat op ons TV hoor. Sien mense, die kans is dat die mense met wie Elia praat, so vastgevang is, so ingesuig is in die wereld waarin hulle leef, 'n wereld waar het oor mense gaan, en nie oor God nie, dat hulle dink, daar is nie 'n ander opsie nie.
Dit is nou maar hoe dit is. Almal maak so, en daarom maak ons ook so. Soveel so dat hulle nie eens agterkom, dat hulle God bloot onder andere dien nie. En daarom verstaan hulle nie die inhoud van die keuse nie. Hulle kan nie verstaan dat daar een ander optie is nie. Kan nie verstaan dat daar een ander moontlikheid is nie. Want dis hoe dit werk. Dit sou sinneloos wees om nie by die tydgees op die gees van die tyd in te val nie. Daarom is profete ook soos ek en jy, soos ons, so verskriklik belangrik. En heel dikwels so verskriklik ongewild. Want ons roeping is om hierdie foutlyne, hierdie denklyne uit te wys, dit te ontbloot vir wat het is in ons eie lewe heel eerste. Maar ook in die lewe van die mense rondom ons, in die wêreld waarvan ons deel is. Ons roeping is om die gode, waarvoor die samelewing klakkeloos, is baie mooi Afrikaanse woord, waarvoor hulle klakkeloos buig, sonder om vrae te vra, om het te ontmasker vir wat het regtig is. Die mense van die Here, die volk van God, word voor 'n keuse gestel, en dis nie die eerste keer nie. Julle sal onthou daar by die uittog uit Egipte, los asseblief die afgode agter, as 'n nuwe vryheid wat kom, en wat doen hulle? Hulle verlang baie keer terug. Terug daarvan om God onder andere te dien. Terug daarvan om hom aan te hou ter wille van hulle eie voordeel en nie oor wie hy is nie. Asof daar nie ander moontlikheid is nie, asof daar nie ander opsie is nie. En dan kom Elia na die volk toe. Hou op om te hink op twee gedagtes. Julle het 'n keuse. Daar is 'n ander opsie. Daar is 'n ander moontlikheid. Kies dit. Dis evangelie. Dit maak jou vry. Hierdie woorde kom as goeie nuus na die volk toe. Volk van God, hoor net. Daar's 'n beter moontlikheid as die gevangenskap waarin julle sit. God hoef nie maar net onder andere gedien te word nie. Hy is nie maar net een van baie nie. Hy is die enigste een. Hy is ook God van daai goed wat ons baie keer nader hark, wat ons beter laat voel oor onsself en oor ons toekoms of wat ook al. Dien hom vir wie hy is. Jy hoef nie in te val by die gebruike van die dag nie. Maak nie saak hoe die wêreld rondom jou lyk nie. Jy het 'n keuse. Die keuse of jy aanbid die wêreld rondom jou en alles wat oor jou pad kom, of jy aanbid jouself en jou eie voordeel, jou eie voorspoed, of jy aanbid die Here. Kies vandag wie jy wil dien, want dit is goeie nuus. En dan so loop die verhaal, word Baal en alles wat daarmee saamhang ontmasker vir wie hy reg is. Word hierdie lewe waarvan ons baie keer so oortuig is, dit nie anders kan nie. Ons kies, die lewe wat ons kies as die lewe, word het baie keer ontbloot. Sien die volk, daar is 'n ander optie. Daar is 'n beter optie. En dis om God onvoorwaardelik en alleen te dien. Ontdek die volk, dit maak geen sin om iets anders aan te hou nie. God is genoeg. Want as God genoeg is, as hy die middelpunt van jou lewe is, dan verander al hierdie goed na breekbare goed. Eerder as na afgode wat ons lewe bepaal. Vers
450 profete, dans, skree, roep, gaan te kere, om hulle Godse aandacht te trek die dag wat hulle nodig het. Aanspraak te maken, te roep en te sê, ons het ons hele leven gegloe, jy is die een wat ons kan help, nou is die tyd. En kerf hulle self stikkend tot die bloed loop. Hulle raas, maak hulle self seer, boelie hulle self. Maar nou is het Baal, wat jy woord sê nie. Nou is het Baal, wat jy antwoord nie, in spite van die geroep en die geskree, want hy kan nie, hy het nie een stem nie, hy is niks. Het is eintlik belaglik om hom te dien. Die vrugbaarheid word ontbloot as impotentie. Daar is nie een manier wat hy iets kan sê nie. Want hy het niks om te sê nie. Want voor die levende God word hy ontbloot wie hy rarig is. Wanneer Elia sy beerd aanbreek om vuur uit die hemel af te bid, dan begin hy om die stikkende altaar symbolies van die volkse godsdienst recht te maak. Dan word die bil opgesny, altaar papnat gegooi. Soveel keer, so degelijk, dat daar geen mens met gezonde verstand kan dink hierdie ding kan brand nie. Teen die openbare mening, teen die logika van die dag, sal hier nie een vlammiekie uit hierdie nat gemors kan opkom nie. En dan bid Elia, laat het vandag bekend word, dat u die God van Israël is. Laat vandag bekend word, dat u die enigste God is, die een wat hoor, die een wat regtig waar luister, die een wat daar is. Anders as die een wat die antwoord nie. Anders as die een wat ons opgehoop het vir uitkomst, maar wat net sy mond hou en die antwoord nie. Ons boelie ons self, ons maak ons self seer om ongelukkig te hou, en nou het ons om nodig het, en sy kanonne. Dat die volk besef, Here, en dis baie belangrik, dat u hulle harte weer bekeer. Laat die volk net klik, laat hulle net besef, dat u hulle harte weer verander, dat u hulle harte terug verander na u toe, verander so het, hulle sal omdraai, en weer vir u sal bid, hulle weer tot u sal bekeer. Laat hulle toch om Vaders naam net besef, dat het u is, wat hulle leven weer sal verander, dat die finale keuse nie by my keuse lê nie, maar dat my keuse een reaksie is, op u wat reeds van my gekies het vir 'n ander leven, as om ander goeders te aanbid, en vir ander goed te buig. Dis die Here wat Israel sy harte verander. So vir so dat hulle eintlik nie anders kan, as om te draai nie. Hulle was so ver heen, hulle sou hulle self lank al nie meer kon help nie. Maar die Here maak hulle oë oop. Die Here laat hulle in Elia se woorde en in die offer sien, wie regtig God is. Laat hulle ontdek, laat hulle agterkom, wie hy is. Dat hy die een is, wat lewens verander. Dat hy die een is, wat nuut maak, sodat ons hom weer voluit kan ken, en voluit kan dien. Daarom is hierdie die evangelie. Daarom is 1 Konings 18 een stuk wonderlike, wonderlike goeie nuus. Dat iemand soos ek en jy die kans kry om te reageer op Godse stem wat sê, daar is 'n ander opsie as om vastgevang, ingetrek en ingesuig te word in 'n wêreld wat nie vir God ken nie. Die Here verander ons harte sodat ons hom kan hoor vir wie hy werklik is.
dat ons kan omdraaien, dat ons kan zien in dat vraag, kies, voor ons sin zal maken, en nie een stupid vraag zal wees nie. Die Heere maak dit voor ons moontlik. Die volk kan en mag kies om anders te wees. Hulle mag kies om nie vastgeverf te wees in die wereld van hulle tyd, in die gebruike en die tydsgees nie, maar om die pad te loop achter die Heere aan, die een wat hulle eerste gekies het. So die Heere verander ons harte, selfs terwyl ons nie eens meer weet hoe ver ons van hom af is nie. Hy stuur profete, hy stuur ons na mekaar toe, na die wereld toe, om een stomme volk te help uitroep, te help ontdek, die Heere is God, die Heere is God. Om hom te volg, mense, op die pad, is een pad van keuses. Die Heere het ons gekies, hy het vir ons die pad gemaakt, maar as afdraaipaaie, duisende van hulle. En elke dag van my lewe, kies ek teen afdraaipaaie, omdat ek vir die pad kies. Want op die pad, daar leer ek vir God wie hy werkelijk is. Op die pad kan ek uitroep, die Heere is God, want hy is dit. Hy is die enigste een wat ons kan volg. Hy is een alternatief. Hy is een ander optie. Hy is een nieuwe moontlikheid in ons navolging in hierdie wereld. Mag die Heere ons help om hom te sien wie hy is. Mag die Heere ons help om elke oomblik te kies en te kies en te kies. Mag hy ons help om nie draadsitters te wees nie. Nie te hink op twee gedagtes uit vrees vir wat ons daar prys gee nie. Die Heere sê, saam met hom is die lewe. Enig iets anders is die dood. Amen.